Dierbares, ons maak hierdie vloer nou oop vir enige een met 'n dankbare hart om die geliefdes te bemoedig, om ons aan te moedig om voort te gaan. Dierbares, ek wil hier nou opspring en vir die Here dankie sê. Soos jy weet, het ek hierdie afgelope week het ek nou geskryf, en soos ek studeer en ek leer en ek leer en ek leer. Ai! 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 My wiel van my kar is pap. Hy is pap op die grond, is gebreek, is stukkend. Vyand! Dit is nie nog erg nie. My foon val en dit kraak. Die skerm is gekraak. Maar ondanks die omstandighede is die Here vir my goed. Glory! Amen. Amen. Nou ek wil vanaand hier in Suster Tink Tinkie se huis wil ek sê die Here was goed vir my. Wonderbaar. Ek gaan skryf toe Vrydag. Vrydag wat verby is, die 18de, gaan skryf ek toe. En mense, ek wil vir julle sê, ek dink ek het so oor 70 gekry. Wonderbaar. Wonderbaar. Halleluja. Halleluja, ek is dankbaar. Ek is hier met 'n dankbare hart. Want dit was moeilik, dit was moeilike tye. Maar hier is ek. Ek is 'n lewende getuie van wat die Here kan doen. Glory! Ek wil in die publiek wil ek vir die Here dankie sê. Van in die privaat het hy my gehelp. Ek het gebid in die privaat en die Here het magtig vir my deurgekom. Amen. Amen. As dinge moeilik gaan, wil ek vir u sê, hou aan bid. Dis tog so waar. Dis tog so waar. En ek wil vra dat u julle vir my sal aanhou bid. Moenie ophou nie. Moenie moed verloor nie. Die Here is op die troon. Halleluja. Amen. On a serious note, ek is baie dankbaar vir die Here vir die week wat verby is. Dit was baie moeilik. Maar hier is ek en ek wil vir die Here dankie sê publicly because ek het baie gebid die week. Meer as normal. Because dit was 'n moeilike taak en ek moet nou leer om my goed te balance. Maar ja, ek is dankbaar en prys die Here.